Goeiemôre almal, dis vrijdag, dis 'n nuwe dag waarmee die Here ons geseën het en ek hoop regtig dit gaan goed met julle, ek bid dat dit met julle goed gaan. Ek wil gou vanoggend by julle hoor, het iemand al ooit vir jou die vraag gevra, hoekom jy 'n gelowige is of hoekom jy 'n Christen is? En nou weet ek die regte antwoord is, omdat ek glo. Weet ek is 'n gelowige want ek glo, maar dis nou nie helemaal wat ek bedoel met vanoggend se vraag nie. Wat ek graag wil weet, is wat maak dat jou geloof bly groei, of dat jy nie ongelowig raak nie, of as ek het prakties en eenvoudig mag vra, dan wil ek weet, wat beteken jou geloof vir jou in jou alledaagse lewe? Wat maak jou geloof anders? Wat verander jou geloof? Wat maak jou geloof beter in jou lewe? Nou, in die kringe waarin ek beweeg, en ek kan maar sê, ek beweeg in redelike interessante kringe, partykeer tussen mense wat nie dieselfde glo as wat ek glo nie, ek beweeg partykeer in kringe van mense vanuit verskillende agtergronde, en dan kry ek soms hierdie vraag, is, hoekom is jy 'n gelowige, wat verander jou geloof aan jou lewe? En nou sou ek graag vanoggend vir julle teksversie wou lees, of so ietsie keer die Bybel uit wou haal en sê, weet jy, kom ons kyk na hierdie enkele teksgedeelte, maar dit is 'n bietjie moeilik, want daar is nie net een versie in die Bybel. Wat ek kan uitlig en kan sê, hier is die voordele van 'n gelowige lewe, of hier is die redes hoekom ek gelowig is, of selfs, hier is alles wat in jou lewe verander, as jy glo nie, want jy gaan eintlik die hele Bybel moet lees. Die hele Bybel het 'n invloed op ons lewe en dan op ons hele lewe. Daar is te veel goed wat gaan verander om met een of twee versies te wil uitlig. Maar ek dink, ons moet toch die vraag antwoord. So wat ek volgend wil doen, is ek wil so drie goedjies met julle deel, asof iemand vir my die vraag sou gevra het en ek het nou moes antwoord sonder om 'n Bybelstudie of so iets daarvan te maak. Weet hoe verander my geloof my lewe? En nou gaan ek sommer met die deur in die huis val en sê, die eerste ding wat ek so sê, is my geloof laat my besef wie ek is en wat my waarde is. Jy weet, in die wêreld waarin ons leef, gebeur dit heeltyd dat mense 'n spesifieke waarde aan jou wil koppel. Of het nou geldwaarde is, of het nou status is, of het nou 'n sekere hoeveelheid mag is wat hulle aan jou wil toeskryf. Weet, mense is geneig om te sê, dis wie daai persoon is, en dis wat daai persoon werd is. Terwyl wat eintlik in die proses gebeur, is hulle sê, dis wie hulle dink jy is, of wie hulle wil hê jy moet wees, en dis wat hulle dink jy vir hulle werd is. En my geloof, my verhouding met God aan die ander kant herinner my, dat ek met verskriklik baie liefde geskape is, en dat ek belangrik genoeg is, dat Christus sy lewe afgelê het om my te red. Ek is belangrik genoeg, dat Christus aan 'n kruis vir my gesterf het. En ek ben daarmee saam, wat verander het in my lewe, ek is minder selfbewus, ek is minder angstig, ek is minder onseker, ek lewe met meer vrymoedigheid. Nog 'n ding wat verander, is die tweede puntjie, en het loop hand aan hand met die eerste puntjie, is dat ek dan die mense rondom my, maak nie saak wie hulle is nie, se waarde ook raak sien. My geloof, my verhouding met God herinner my dat God hulle ook geskaap het en dat hy vir hulle ook gesterf het. Nou of hulle Christene is of nie, dit is nie die punt nie. Die punt is, omdat God hulle geskaap het, omdat hulle vir God belangrik is, mag ek hulle met niks minder as liefde behandel nie. En ja, ek weet, partykeer werk liefde saggies, partykeer werk liefde mooi, andere kere werk liefde streng, werk met tregwysing en met tuchtiging, en dis nie altyd so lekker, het lyk nie altyd so mooi nie,
mijn liefde moet die focus wees. En die laatste ding wat geloof in mijn leven verander, is dat het help om te onderscheiden tussen reg en verkeerd. Dit help my om te weet wat is reg en wat is verkeerd. Daar is soveel opinies in hierdie wereld waarin ons lewe en is regtig moeilik om baie keer agter te kom wat is reg en wat is verkeerd. En die Bybel gee 'n riglyn wat het vir ons maklik maak. En nou moet julle my nie verkeerd hoor nie. Ek sê nie die Bybel gee maklike raad nie. Baie keer is dit moeiliker om 'n Christen te wees. Partykeer is het moeiliker om die Bybelse raad te volg. Moeiliker in elk geval as om te lewe volgens die wêreldse standaarde. Maar kom ons wees nou maar eerlik met mekaar. Die wêreld het nie baie hoë standaarde nie. Maar as jy moet kies tussen hierdie stortvloed of vanuit hierdie stortvloed van opinies en waardes en voorkeure en afkeure, dan is God se woord die beste. Want God se woord gee die beste riglyn. Baie eenvoudig vanoggend. Ek hoop dit help julle ook vir wanneer julle dalk hierdie soort vraag moet antwoord en sommer net vinnig 'n paar goedjies moet noem. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat u ons beskerm het, dat u met ons is en Here, dankie dat ons die voorreg het om u ons Vader te kan noem. Geef ons wysheid en insig en kennis om die lewe reg te lewe, maar ook dan om hulle wat ons raak sien en hulle wat wonder wie ons is, om vir hulle te wys dat om 'n gelowige te wees werklik ons lewens verander, werklik ons lewens beter maak. Wees met ons, ons vra het nie met ons het verdien nie, alleen uit genade. Amen. Ek hoop julle het 'n mooi dag.